Die Benguela Meer in Zambië is groot, omtrent die grootte van die Amerikaanse staat van Connecticut en die tuiste van duisende mense wat op die verskeie eilande van die meer bly. Vir hulle is bote die enigste manier om met die res van die land kontak te maak en vir die Sewende Dag Adventiste predikant, leraar Emmanuel Mwema, is bote ook die enigste manier hoe hy die 18 Adventiste gemeentes wat verspreid is oor daardie eilande kan bereik. Emmanuel het al baie op hierdie waters uitgevaar om die 1300 Adventiste lidmate wat hier aanbid te bemoedig. Maar een reis staan vir hom uit, 'n hartverskeurende dag toe hy 'n begrafnis bygewoon het van 14 kerklidmate wat in die meer verdrink het. My gedagte was, vandag het hierdie mense gesterf. Môre sal nog mense sterf. O my God, U het die waters geskep vir lewe. U het die waters geskep om U eer te gee. Vandag het daar dieselfde waters die lewens van hierdie jong mense opgeëis. Die tragedie het plaasgevind toe 42 Adventiste met 'n gehuurde boot gereis het om sendingwerk te gaan doen op 'n nabygeleë eiland. 'n Skielike groot golf het die boot laat omkantel en terwyl 28 mense gered was, het 14 mense, inkluisend 'n 2-jarige kind, hul lewens verloor. Hierdie ongeluk het die hele Zambië geruk en kommer gewek oor die veiligheid en beskikbaarheid van bootvervoer op die meer. Gereelde bootdienste is baie skaars en met die regering se boot wat slegs een keer per week vertrek, is mense genoodsaak om bote te huur op ander tye en dikwels in 'n onveilige toestand. Maar die mense het hier geen ander keuse as om oor die water te reis vir hulle lewensbestaan nie. In hierdie gebied is dit 'n groot uitdaging, veral om oor te vaar na die ander kant toe. Jy vaar oor met die besef dat mense voor jou hier gevaar het en verdrink het in hierdie selfde waters. Maar jy moet dit doen. By die begrafnis het 'n leier van die regering die Adventiste kerk gevra om te help om te voorkom dat sulke tragedies weer gebeur. Die kerk het die uitdaging aanvaar en is toegewyd en vasbeslote om 'n veiliger, meer betroubare bootdiens aan die gemeenskap te bied. 'n Groter boot waarmee die mense oor die meer kan vaar. Daardie boot sal 'n manier wees om te kan evangeliseer, sal gebruik word vir genesing, vir aanmoediging en om saam te kan aanbid. Mense sal kom en Jesus sien as gevolg van hierdie boot. Die nuwe sendingboot sal tot 60 passasiers 'n veilige en bekostige manier van reis kan aanbied. Dit gaan baie help om van een plek na 'n ander te kan beweeg, van een eiland na 'n ander eiland, van die vasteland na die moerasarea van die Benguela. Maar het gaan nie net oor die vervoer nie. Hierdie boot sal televisieskerms hê met Adventiste programme soos musiek en preke. Met u hulp kan hierdie droom 'n realiteit word. Die boot sal help om die evangelie te versprei en mense se lewens te red en sodoende 'n tragedie in 'n seën in verander vir die mense van die Benguela meer. U middelike offergawe vandag sal help om hierdie sendingboot te finansier en ook ander projekte deur die Suidelike Afrika Indiese Oseaan Divisie te ondersteun. Saam kan ons 'n verskil maak. Baie dankie vir u sendingoffergawe.